Hallo, waar jy ook al in die wêreld is. Hierdie is die twee Kiberoes. Ons kom vir jou, amper wil ek gesê dit live, maar dit is nie live because jy weet dit is 'n recording, né? Ja. Ons is hier by Dreamstream se studios waar ons elke week ons podcast Trou is nie Perdekoop nie opneem. Dis in die middel van Joburg, lekker sentral. So enigiets wat jy nodig het, jy kom na Dreamstream toe, hulle kan vir jou photoshoot handle as jy dink jy's 'n aspiring musician, Come on kan now. hy vir jou doen en of course kan hulle podcast produce, die video kant, so 'n full on vodcast. Ja. Maar ook as jy 'n setup. As jy 'n corporate het, werksgeleenthede. Kan na jou toe kom? Ons kan na jou toe kom. Hulle kan enige iets doen. Kan na jou kerk toe kom, kan na jou werk toe kom en hulle kan na jou kids se skoolplek toe kom waar jou seun onder 15B speel. Ja, of onder 15F, kan jy ons my nie. Ja. Wat ook al jou mylpaal is wat jy wil vasvang, hierdie is die team vir jou. Hier onderkant is hulle details, so maak seker jy gaan soek op die webblad en op social media gaan jy al die details kry. Maar Trou is nie Perdekoop nie. Jo, ek kan nie glo nie. Ons is al by die 20ste episode van hierdie season 2. Kan jy dit glo? Ons Het is dit so vinnig geloop. Vinnig. Ek kan nie glo ons is Vinnig. regtig op episode 20 hier. Ons het 'n baie lekker persoon hierso wat dit lekker gaan net saamvat. Maar 20 episode is hier in Dreamstream. Wel, die eerste twee het ons in die Kaap geskiet. Maar nou ons is hier, is nie hoe jy begin nie, maar dis hoe jy eindig. Nee, dis ook nie 'n einde nie, dis 'n pitstop. Is 'n pitstop. Ons maak reg vir season 3, maar kyk, van die goed, ons het nou al lekker verhoudinge gesels en ons het lekker gesels met couplings. Hier sit nou 'n single brother, maar die rede hoekom die brei is nie net as hy getroud nie, maar actually vir ons hele audience is hy al klaar bekend van hy skud dit elke Vrydag op RSG. Come on now. So ons het gegaan, kyk, ons moet mos nou obviously waar by 'n troue is music belangrike aspek, nê? Like, dis critically belangrik. Hoe loop die bruid daar in die gang af? Hoe dans hy? Like al die goede, né? Dis nou nie, ons gaan nie met hom praat oor die bruid nie, maar ons gaan met hom praat oor musiek. Reggie Philander. DJ Reggie Philander is hier saam ons aan die studio. Waar is die applause? Waar is die applause? Kyk hier, Reggie, is maar lekker om vir jou hier in die capacity te hê. Dankie, lekker om hier te wees. Lekker om hier te wees. Saam met twee kiberoes. Is so cool om my stem te hoor, want sy hoor hy stem altyd. Ek kan nou die Skud eerste keer dat ek dit gehoor het op die radio, toe kom ek van 'n event af, toe ry ek in Pretoria, toe is ek soos, die is 'n lekker bra, you know what I mean? This is not the normal voice you hear. It's type not of the normal style. 25 years in broadcasting, my Come brother. on, man. Verby Mondag, verby Mondag. Exactly, en gemaklik en is so lekker om Jy. 'n groot gees hier te hê en ek praat van myself, hè. Maar as ek kan kyk, ek wil vir jou, kyk, ons moet ook 'n bietjie konteks skep, nê, want ons wil met jou obviously praat oor die musiek en die DJ kant en goed. Maar jy is actually ook self in wedded bliss. Ja nee, yes, vir oor die 30 jaar sal dit hierdie jaar wees. Met broken service. So daar was so 4 jaar broken service Met al broken gewees. Ek weet nie, is hy kode vir ietsie? Ja, dis 'n kode, broken service. So daar was so 4 jaar wat ons uitmekaar uit gewees het. Oh, wow. Mekaar gevind het en ja, wat ek besef het, ek kan nie sonder haar lewe nie en ek hoop sy het dieselfde besef. Kyk, wel, hier so is julle nog one time saam, so I'm Ons weer imagining. saam, ja. Maar dit is mooi. Vir my is dit ook, ek dink as ek ook deur my vrou, nee, ek weet my vrou en my vrou se ma en pa het deur dieselfde situasie gegaan. Ook deur 'n paar maande en ek praat nou korreksie, my vrou, te weet ek het geluister toe sy dit my vertel het. Maar Hy luister altyd, hoor, ja, hy luister ek vir my luister hoor. altyd, ja. Dis nie die luister wat die probleem is, dis die recall. Dis die recall. You know what I mean? En hulle het weer mekaar gevind. En is vir my 'n mooi ding dat somehow is daar iets wat jou net deur weer terugbring na mekaar toe. Want ek dink ons het eers gehoor een van die mense sê dat mense, amper 70% van die mense wat skei, besef later eers na die egskeiding ons het eintlik geskei vir 'n simpel ding. Ons kon Simpel ding, stil dis die gesit het waarheid. en gepraat het daaroor en baie van die mense lives in regret, soos as ons maar net deur die ding gewerk het. Hoe sê die ou mense? As is verbrande hout. Ja, as ons gebrande hout, soos hulle sê, ja. Ja, nee, ek is bly ons is uit, ons is terug by mekaar. Wat? Lekker. Voor ons by die musiek kom, gaan sy mind, nê, want sy's nog kind of like 'n elder in hy respek, nê. Gaan sy mind om vir ons net 'n paar pointers te gee? En ek weet ons sê die hele tyd hy is nie ons gaan vir niemand op 'n pedestal sit en sê, "Hoorie, Reggie het gesê" nie. Dis nie die punt van die convo nie, maar daar is soveel. wisdom wat ons kan kry uit iemand wat pad gestap het versus om self jou knie te gaan afval of jou kop te gaan stamp. Like, wat sal jy as iemand hier voor jou staan en sê, "Hoorie, Uncle Reggie, ek wil trou." Wat sal jy sê moet ons op fokus en wat is belangrik wat jy nou agtergekom het? Ja nee. Ek sal vir daai persoon sê, seun, is nommer 1, moet jy dit wil doen. Ja. Die hart moet daar wees. That's good. Ja, en moet dit nie doen omdat daar 'n kind op pad is nie of onder druk is van die familie en so nie. Veral hy druk nie. Veral hy, ja, veral hy druk. As 'n Net moet omdat hy dit troue. wil doen, ja. Dus ja, hy moet trou, hy of arranged marriage. So, dis 'n ander storie vir 'n ander dag. Worry, worry. Ja, nee, doen dit omdat jy dit wil doen, omdat jy wil 'n pa is eendag as jy wil. En omdat jy wil na iemand kyk. Ja. So Ja, dis een van die dinge wat ek sal sê. En die ander ding sal ek vir hulle sê, werk dit uit. Kom aan, moenie op daai couch slaap en die ander nou by couch slaap. Dan môre is hulle weer terug by mekaar. Werk dit sommer daai tyd uit en yes, die lewe is baie kort. Hey, So die couch bestaan nie weer in my huis nie. Snaps. Oh. Is maar net daar. Hy As jy nou reeds toe kom, as jy op die grond, daar is nie 'n Nee. Niemand slaap. Nee, hy word vir sy actual purpose gebruik. Dis die Actual purpose. Ja. om op te sit, nie om te slaap as jy Vir 'n week of so. Aan slaap. 'n Week, ja. Oh, wow, praat jy nou hier die huis uit? Ja, nee, been there, done that. Kyk hier, kyk, ek dink baie couplings kan stories vertel of wag as hulle couches kon praat. Yes, as die couches kon Dan het ons praat. geweet. Kyk hier, so nou ons actual gesprek met jou is musiek, nee. Waar kom daai liefde vir musiek Oh, vandaan? liefde vir musiek van baie kleins af. My familie is baie lief vir musiek. Alle tipe musiek. Van klassieke musiek af, jazz, plaaslike musiek, pop, you name it. Ja, so dis waar my liefde van musiek afgekom het. Elke Sondag was so, was kerk toe gewees op 'n Sondagoggend. Help om voor te berei, daar waar jy kan help skil en so. O, so jy's 'n domestic Oh yes, ja assistant. nee, ek is hy ou, ek is hy ou. Come on now. Come on now. Come Ek is on now. hy. Kan jy kook ook? Jo, baie lekker. Ja. Baie lekker. Vra vir mevrou Is hy- Philander. That's confidence, man. I mean, Nee. confidence. Ek like nie van confidence nie, because quality control sit hier. Hier is niks evidence nie. Okay, Jy het nee, niks saamgebring Ek nie. maak my eie biltong ook. Ha. Ja, ek het nou onlangs begin. Reggie Philander, jy kan nie hier by die twee Cubies kos sit 'n breek oor kos met niks aan die hand. Niks in die hand gebring. Solomon, jy hoor hom sê eie ons kan gaan biltong, kuier en ons moet quality control, ons moet check. Ja. Of course. So okay, so Sondag skil, maak reg en musiek. O ja, yes, en musiek, ja, musiek speel daar in die agtergrond met die plaat op sy wat so daar draai. Ek sien dit nou nog. Nou en dan het die plaat 'n bietjie te warm gekry en het is so amper gesmelt, maar dan is hy bietjie so skeef, hè. En dan wabbel hy so, maar dan sing Joy nog baie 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 Kliphard. pragtig. Kliphard. Ja, so my liefde vir musiek definitief by die huis. It's amazing, man. Ja. Maar sing jy ook of is dit net Ek sal nie sê ek is 'n professionele sanger, maar ek sing, ek dra 'n noot en ek hou van karaoke. Ek het gehoor net het op Come on, ja. Ja, nee, ek is mal. Mal vir karaoke. So ek musiek speel 'n groot rol gespeel en nog steeds in my huis. My kids weet nie net as ons braai speel is musiekie, maar as ons opstaan is daar musiek in die huis. You know what I mean? So daar's altyd musiek as hulle maak kos maak. In between as ons net study is daar musiek in die agtergrond, klassieke musiek. So musiek speel 'n regtig 'n groot rol in ons huis en ek dink dit vorm soort van deel van jou karakter, you know. Ek lag altyd so vir my kinders die songs wat hulle sing saam en dan kyk van my vriende soos, "Hoe ken jou laities die songs?" Van my pa, my stiefpa het, terwyl ons groot met in my groot Kinderjare. Kinderjare, dankie, RSG. Toe het ons altyd die Bee Gees geluister, Beatles geluister, Selfde, ja. Frank Sinatra, as ons die lang pad vat, en even die Christmas songs. Even nou, enige tyd van die jaar speel ek Christmas songs. Nie net in Jy Kersfees speel en maar vir Boney M. Nee, Enige nee, tyd. excellent. Hy is 'n drama boy die hele jaar. Mr. Nat King Cole speel agter. In die maand van April in verkeer dan hoor jy net jingle bells, jingle bells. Dashing through the Oh man. Maar ek dink musiek het my gehelp ook om In die bedryf wat ek nou is om jou te help om in karakter te kom en it sets the tone and the mood. En as ek bietjie af is op 'n dag en ek ry huis toe, is dat altyd musiek wat 'n mens bietjie weer terugbring na jouself toe, sekere musiek. Is daar 'n musiekstyl of keuse of genre wat jy verkies? Wat ek verkies, dis 'n baie moeilike vraag. Te vra wie is my favorite kind? Nee, maar genre. Maar, Wie is jou favorite? Oh, Jy kan dit nie beter stel nie, as like, wie is jou Af favorite? sola man. Eeuw, dis 'n baie moeilike vraag. Okay, ek hou van soul. Ek hou van R&B, soul en R&B. Dis een. Ek hou van popmusiek. Ek hou van enige lied of song met 'n mooi melodie. Is dit melodie, né? As hy 'n mooi melodie het en 'n mooi boodskap het, dan like ek hom. Dan is seker sad oor people. Oh, Bryson. baie. Ek kap sy naam is die hele week al, hy is baie oorlede. En ja, is 75 jaar oud, hy het baie mooi musiek gemaak. Yo. Hy is elke week op my show. That man could sing, Ja, he man. could sing. He was very, very talented. So, Ja. Ek praat eens daar van 'n whole new world met Celine Dion. Nee, my bra, op die van tonight, I celebrate my love for you. Met sy pushback. Ja, papa. Okay. A man must do what a man Man must. must do, man must do. But that man could Het julle my pushback gesien? Nee. Au. Push front. Expose ons. Kyk hier, Reggie, ek is so bly dit is so comfortable om so vulnerable te wees om te expose. Sê, sê. Ek is nie veel kwaad, ek sê, maar dis hoekom jy die poor boy het strategically You gotta wear it, man. position. Dit is my nou, Valley. Nee, ja. Ons hoef nie so ver te gaan nie. Kyk hier, ek dink daar's baie mense wat by die huis sit wat 'n liefde vir musiek het, maar nie noodwendig 'n career daaruit kan maak nie. So hoe het jy dit gedoen? Wou jy altyd 'n career daaruit maak? Okay. Kom ek neem jou terug. Ek sien nou daai wireless daar so daar. Een van die props en dit neem my terug as 'n kind en ek hoor nog steeds die stories, weet, as die ooms en die tantes begin praat en so. Ja. Dan kom die storie altyd uit. Hulle sê ek het so 'n wireleskie gehad, dan sit ek so onder die tafel. Groot kombuistafel daaronder. Die familie luister Squad Cars en wat old school radio. Storie aande en dan het ek my eie radiootjie gehad. Draadloos. Draadloos gehad met 'n tape deck. Met 'n tape Met 'n deck. tape deck. Come So on. nou wat ek gedoen het is en dan record ek shows van die SAIK af, van die SABC af. Record die shows en as die song speel, as die aanbieder klaar gepraat, luister ek op praat die aanbieder. Na dit maak ek nog my eie en dan speel ek net musiek, stop en dan record en back announce, back announce. En so ja, dis hoe die liefde gekom het. En ek het nie eens 'n clue gehad dat ek eendag op radio gaan. So het dit daar begin. Kindsbeen. I mean, Vision. I mean. Vision with So mens kan amper sê like dat God die saadjie geplant het. Ek dink so. Ek dink regtig. Because how does a child know how to do that? Regtig, en my ma sê ek kon so, toe ek begin my eie musiek koop, was sy altyd so verbaas in wat ek in my musiek, in my collection het. Dan sit alles van fusion jazz af tot en met R&B soul tot en met klassieke musiek. En ja, natuurlik rymklets ook. Ouwe. Ja. Die rap. Pas lava, Die ja. rap. Wie is jou favorite? Ja, van die rap industry. Oh, the philosopher, hy is old school. Sy naam is KRS-One. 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 En waar pak Run DMC hulle? Run DMC hulle reeds KRS-One hulle, dis die underground ouens. KRS-One, Run DMC, NWA. Kyk vir jou, kyk vir jou. Ja, NWA, daai is my ouens. Oh, ah, ek ken net vir Run DMC. Maar daai is net omdat ek op Sister Act gehoor het. Hulle. Kyk, ons gaan nou nie Julle kom lank aan, hoor. Kyk, ons is 'n bietjie naar hy actually physically voor ons verstand gekry het. Maar ek dink nou is jy op radio, maar vir ons doeleindes specifically, nê, wil ons by die troue kant uitkom, like waar jy nou actually gaan DJ. So obviously begin 'n man nie by troues nie of begin 'n man by troues. Waar begin jy Waar DJ? as jy, okay, van radio is mos nou 'n anderste move as DJ by 'n event, nê? Yes. Waar het jy by events begin? By Waar die events troudinge begin inkom? Raai wat, waar? By die huis. Ek was altyd die DJ as haar Of partytjie is, as dit my suster se 21st is, wie is die DJ? Ja, Met my neefie. tape deck. Met jou tape deck. Double tape deck, ja. So ek was altyd die DJ gewees en dis waar dit basies begin het. Ek begin musiek. Tape deck parties hier. Ek wil gou teruggaan weer eens na, because ek weet in ons dae het jy die radio geluister en die songs gerekord. Maar ek weet ook jy kon ietsie sê Yes, self. jy kon, ja. You know what I mean? Op die, yes. Op die ding. Die tape. That was very advanced wat julle was. Hoekom dan jouself rekord? Ek bedoel, jy kan mos net die songs gerekord het om te luister, Om te weer terug te luister, ja. But was dit daai ding van ek wil my stem laat hoor, ek wil praat soos die persoon praat. As ek gaan klink soos die persoon, gaan ek dan op die radio wees eendag. So ek moet dit nou al oefen. Wat was die Ja, dis 'n tyd ook ek daarvan gehou om songs te back announce en om te klink soos die ander DJs. Boogie Harry was een van my favorites, en nog vir Boogie Harry. Oh yes. Boogie Harry was een van my gunsteling ouetjies. Because you've got, as ek nie jou geken het nie, dan het hy net hy stem, as jy 'n persoon ontmoet, is soos, buddy, jy het die stem. Hy hoort op die radio. Nee, ah. Hier is ek op televisie. Ah, ons insult niemand hier nie. Because hy word gebruik as 'n Dit word belediging. gebruik, dit is 'n belediging, Ons wil jou ja. nie sien nie, Ek ons is kan jou maar hoor, maar ons wil jou nie sien. Ons wil jou nie sien nie. Gesig waar hy is. Bly net aan, hy speaker. In die donkerte. Nou sien 'n man radio people on TV and socials, maar back in the day it was not done. It was not done. Ja, so dis waar het begin het. En ek bedoel, met DJing moet jy mos announcements maak. Ja, nou volgende. Hey, First dance. Maar van hulle maak lame announcements, man. Hoe kom sy op wat is die kwaai ding om te sê wat actually mense dansvloer toe gaan trek? Want dit was so gaan het net so voor ons daar kom. Jy herinner my nou, dit was jare terug, ek het in Cresta gewerk, né? Dit is sy en Ursula, toe is Ursula nog Stapelveld, né? Sugar. So na skool het ek gewerk en kursusse hier en daar gedoen. Jy weet mos hoe dit is. So nou werk jy nou, het ek nou hierdie part-time werk hier so by Spar, bak brood en Chelsea buns en alles. En met elke geld wat ek kry, koop ek vir my 'n LP. Elke Dedication, naweek. ja. Ja, Dedication. ja, koop ek vir my een album. Ja, so. Ja, so dit het nou vir jare daar so, waar toe wil ek nou gegaan het? Ek weet nie, ons wil praat oor die event, maar jy Oh yes. Dis waar dit toe wil gaan. So toe werk ek nog by Edgars. Spar, Edgars, everybody. Oral, Toe oral. vergeet jy jou pers en ek is die supervisor in die menswear department. Né? Jy sal dit nie onthou nie, jy sal dit nie onthou nie, is baie jare terug. Ek gaan op die PA, ek het die PA gelyk. "Attention staff, welcome to Edgars Cresta. If anyone has lost or forgotten their purse, please come through to the menswear department." Né? So en toe kom jy terug. En jou purse net so vol. En 'n boy van Eldos af, daar was nie eens 'n 50 sent daar uit nie. Jy sal dit nie onthou nie. Wait. Ek dink dis Die was is dit nog 'n ware vorig jaar storie? terug. Die is 'n ware storie. Sy sal Hy nie sal onthou. nie. Hy was op die baie baie jonger. Het die ou vir jou so gesoen in hy aisle dat sy jou purse verloor het? Nee, hè? What is going on? Ek kan jou The nêrens story los is nie. not about me. Can we focus? Ek sal nooit daai dag vergeet nie. Die manne kan nie focus nie. Reggie, jy moet nie kon deflect nie, hoor. Maar ek is bly ek het my purse teruggekry. Was jy en Ursula wat purse My verloor het? vader. Kan sy dit oor? Maar kyk die backstory. Kyk die, ek dink dis die ding, as sulke as jy kyk na mense se lewens, as sulke invisible drade wat 'n man verbind. Connect. En baie keer maak jy nie die connection tot jare later en somehow kom man se lewens en maak so. Maar nou terug na my actual die waar Was dit bang ek gaan vergeet? Nee, ek weet, ek is nie vir jou kwaad ek. Dankie vir daai memory. Wanneer jy nou by events moet DJ, né? Ja. So hoe, want ek weet jy gaan binnekort by jou party ook lekker uit 'n party op pad in die verjaar binnekort. Nice. Gaan hy 'n kwaai party gooi. Daar's klomp posters oral op die socials. Ons het nou Gaan kyk gehoor- op die socials. Hy kan brood bak, soos wie hy kan kos maak. Hy gaan sy eie party Hy kan kos brood En hy maak. gaan baie goed aantrek want hy het by Edgars gewerk. You know what I mean? The combination Hy is is- Hy's real. 'n given. Hy is die ultimate man. Ek sal jou ook nie gelos het nie, papa. Kyk. 'n Man wat ek nie hoef aan te trek nie. Yeah, let's go. Maar wat ek iemand wat nou by die huis sit nou wil hulle sê nou maar 'n wedding beplan. Hoe bespreek jy iemand? Hoe sê jy, "Reggie, ons is nie so lief vir R&B nie. Het jy" Ja. Okay, nee, Like, dis wat wat doen hulle? gebeur. Dis wat gebeur. Julle trou of julle besluit om te trou. Raadpleeg vir my of My manager is my vrou. Of course. Come on now. Keep the money in the house. Ek sê vir jou kwaad nie. Minister of Finance, come on now. En hulle vra en ek kies natuurlik wat 'n weddings ek wil doen. O, so jy doen nie meer. In die begin doen 'n man maar almal, maar nou Nee, in die begin doen nie, maar nou. Nou was die DJ Reggie is nou so like ah, Hoekom? Ja, Sê gou vir my ek hoekom. sal vir jou sê hoekom. Okay. As ek enige nou en dan kry mense probleem, sê, "Hoor, so ons het nie sound nie, kan jy dalk jou eie sound bring?" En so. En ek verkies liewer om te werk waar mense hulle sound het. Waar ek nie te op en af met sound nie. Want ons doen gewoonlik meer as een gig nou mee van die wedding af mee nou met die sound nou weer die hele tyd. Praat Maak hy. sin. So nou, dis een van die redes dat ek meer, nee, maar dit voel amper nie reg vir my om te sê ek doen nou net corporate weddings. No, Nee, maar nee, no. nee. It's good. Reggie, 'n man kom by 'n stadium in jou lewe waar jy nie meer nodig het om te hustle nie. Aanvanklik hustle jy om jou naam bekend te kry. And you don't mind that. Daai skoolgeld wat ons almal betaal as incoming newbies. Maar you want to get to a place where you can go, "O, daai naweek wil ek by my vrou en my kinders is. Daai naweek wil ek na my familie se iemand in die kerk toe gaan en nie moeg is van 'n gig." En Sarah. ook, okay, cool, in plaas van wat ek 20 gigs gedoen het in 'n maand, nou kan ek net 4 doen wat al daai 20 Se geld. Dankie. Dankie, nou praat. Ja, dis So soos economies of scale. Ja, nee, dit nee. is wat het is. Ons is nie vir jou kwaad, hè, papa. Want jy het ook net soveel life energy. Ek dink, kan jy maybe speak to what it takes to entertain at that level? Because almal dink jy speel net 'n number, dan line jy nog 'n Wait, number wait, wait, op. wait. O, Hy moet nou eers moet sy ons een eers- vraag O ja, eers Hy van hoe want kry jy boek ons musiek? hom. Hy bly stil. En die musiek, okay, kom ek sê Ja, gou, kom ek dit sê is gou. reg, Hoe dis boek reg. ons jou? Okay, right, julle stuur vir my 'n lys, dis wat ek gewoonlik doen. As ek kry, stuur vir my 'n lys van ten minste 20 liedjies wat jy wil hoor. Wat non-negotiables. Not negotiable. Okay. That's good. Ja, ek wil nie op die dag kom en kom, "Sorry Rich, het jy nie die, want ek nou met hierdie," want ons het baie musiek, sien jy. Het ek nou met hierdie stok gekom en ek berei voor, ek sal sê. Good. Enige vrou prep. So dan sal ek dit maar verander of verstel soos ek daarvoor is. Maar nee, 20 van songs wat julle wil hoor. Wat is julle gunsteling song as hy speel? Nee, dan is dit so, gewoonlik vra ek vir dit. So as ek daai 20 het, man, I'm sorted. Dan het En dan bou jy die res. Dan bou ek die res om en speel ek myne en ek speel enetjie daar, speel enetjie daar. That's amazing, man, because DJing, ek bedoel, ons het al gesien al 'n trou dansvloer wat leeg is. Cricket. Nee, because Ja, het is seker die verkeerde DJ gehad, ja. Wow, dis hoekom ons nou wil weet by 'n DJ what does it take, maar Maar hoe weet jy wat om te speel? So sê vir ons. Nou van As hy ek nou by 'n wedding kom. Ja, jy kyk jou crowd, jy kyk jou crowd. Jy gee vir jou idee wat jy gaan speel. Gelukkig is meeste van die bruilofte en goed wat ek doen is mense wat 'n bietjie jonger as ek is. So 5 jaar jonger as ek, so dit raak makliker vir my om hoe om te speel en wie daar gaan wees. En dis ook meeste van die tye mense van my agtergrond. Die bruin agtergrond, is dit die regte woord? Of kan ek die regte woord gebruik? Ja. Dankie. Ja. So dis maar nou net toevallig. Soos 'n ja, dat relatable meeste- musiek. Is 'n relatable musiek, so dit maak dit net makliker. So DJ speel nie sy musiek noodwendig Dis waar. waar hy net kom en sê, "Okay, cool. Ek het nou lus vir die R&B, van ek en my vrou gaan deur 'n moeilike tyd. So tonight, all night long we playing R&B." So it's, you know what I mean? The thing is, so het gaan oor 'n lys wat jy kry. Daai lys sien jy, oh, die mense het vir All for One, hulle het vir NSYNC. Ja, en hy lys help jou ook om te weet met watter tipe familie deel jy. Nou weet jy watter ander musiek om. 100%. Het jy al 'n wille lys gekry waar jy gegaan het, "I can't pinpoint these people, is aan sulke uiteenlopende," nou weet ekkie? Meeste van die tyd kry ek nie 'n lys. Baie mense sê, "Reggie, ons vertrou jou, ons trust jou. Ons weet hoe kom dit ons sê, just knock yourself out." Maar as ek hy lys, ek kry daai lys so nou en dan. En ja, ek het al 'n lys gekry. En dan, wat maak jy dan? Nee, ek moet maar nog net die musiek, as ek dit nie het nie, moet ek dit kry. Want dis die ding, as jy nou vir my sê back in the day met elke geldjie wat jy kon maak, maak nie saak waar nie, koop jy 'n LP. Hoeveel LP's het jy? Joe. Okay, hoeveel was oh, ek sal nog nie kan sê nie. Ek weet oor die 300 was gesteel. Oh, Nee. Yep. I would cry. Eendag ingebreek in die huis en I would cry. Oh, ek kan nog net nie huil omdat ek 'n man is nie, maar ek weet. No. Sy diep binne het sy gehuil. Ek huil nou nog net soos ek dink aan dit. Weet jy wat 300 Weet jy van wat jy hulle. verloor het? Oeh, en ek kan nou ander ek kan dit nie vervang. Dit kan nie vervang word nie. En hy mense wat dit gesteel het, het teen nie 'n cooking clue van die goud wat hulle daar by jou En die gevat ding het. is, ek het al my LP's gemerk, so van hoërskool daar af. En raai wat was daar afgeskryf? DJ Reginald. Asof ek geweet het ek gaan eendag 'n DJ is. So al my LP's is so gemerk. En So as jy by die huis sit en jy het 'n LP en daarop staan DJ Reginald, dis you better bring it to this guy. You didn't get it honestly. Hy bra wat vir jou geserenade het met daai Hulle LP. sien dit seker, hulle sien dit as het. Of nou hou hulle dit because jy is nou hy skud dit met red. Ja, nee, maar net so oor die oeh, ek sal nie weet hoeveel, maar as hy 300 alleen is. Ag ja, so oor die duisende. Ja, Reggie. So van die goed is seker collectors items. Ja, collectors items en meeste van hulle wat ek net kyk, daai nostalgiese gevoel. I mean, ek het nou nog CD's. Ek het Ek ook. 'n paar kassette. Ek het hulle almal, my kind vra my, is 9, hy vra my, "Wat is die?" En ek is 'n kaset, hy's like, "Oh." En toe maak hy so, dan gaan ek, Nee. Don't touch. Don't touch." Ja, maar alles convert en het op Jy weet. Moes jy dit doen? Ja, dis wat ek moes gedoen het. Ek doen dit nog steeds. Maar met 'n 1000 LP's gaan sy gaan nog lank convert. Vertel my gou van een van jou troues waar jy wat baie emosioneel was vir jou No, self. baie emosioneel vir myself. Ek was baie emosioneel vir hierdie man. Shame, sy vrou. Runaway bride. Ek staan so lekker En hy reg was in die nog steeds boks 'n met my party. musiek en die lys en alles. What? Die is by die ontvangs. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Laat sy nooit by die ontvangs opgedaag het nie. So hulle het getrou in die kerk. Yes, hulle het en toe- getrou in die kerk en I do en alles gedoen. Dis nou die ontvangs, dat alles klaar is en mense gaan nou net course. kom speeches Hulle gaan maak nou na die reception toe. Lekker eet en You know what I'm dans saying? en Wonder waar toe is sy weg en met wie is sy weg, maar lank storie kort, toe ek nou so rang word, hoor ek sy daar. Sy Sy's weg. Ja, iets het gebeur daar by daai bruilof wat daar. Miskien was ek sien daar, ek weet nie, maar as iets gebeur het, iets het gebeur by die bruilof wat gemaak het dat sy koue voete kry. En toe sien ons haar nie, joh, dit was awkward, hoor. So het die party toe gestop. Wat, ek staan daar, ek speel maar nog die musiek so. Hy speel vir Days of Our Lives. These are the days of our lives. Days of our lives. The days of our Ek lives. weet aan myself nie wat om te doen. Ek staan daar, it's like. En wat maak die bra? En 'n ander ou kom, jy ken mos, jy kry altyd daai ou by 'n wedding. Jo, oom Reg. Oom Ek hoor sy. Vra wat gaan aan? Nee, so iets buite. Weet, daar's altyd iemand wat Dis weet. altyd 'n kindertjie. Iets daar buite. Ja. Ja, maar ja. Dit moes die ergste gewees het. I can only imagine, man. Ander vrou het toe met 'n helikopter opgedag. Dit was nou pragtig, hoor. Terwyl ons daar wag. Met haar rok. Met die helikopter na die ontvangs toe gevlieg. Ja, so Reggie, jy was mos by goeie troues, man. I mean, come on. Nee, trouens met Chopper. budgets. Chopper, budget. Come on. Budgets. So toe kom hulle nou so lekker geland met die ding, hoe ek op julle kyk. Nee, is fine. Nee, We cannot confirm There or we go. deny whether There we the go. story Ja, we're yes, talking and there's about no is name. Yeah, it's not, yeah. Daar was 'n paar. Exactly. Daar was 'n paar Ja, ons Ons noem een die paar name nie. helikopters. Noem die Ja, name 'n paar nie. troues. helikopters en paar troues. Ja. Nou by hierdie een en toe kom die helikopter, alles in, alles is fyn. Hoe ek sal nooit vergeet nie, ek het glad gesing en lekker gesing daar so. Oh, wow. Die Dinsdag volgende week hoor ek hulle is geskei. Ah, No. 'n paar dae later. 'n Paar dae later. Selfde naweek, Maandag, Dinsdag. Wait. Weet ouens, kyk hier, ek weet nie of julle weet hoeveel kos dit om net in 'n chopper te klim nie. Huh? Daar was by Usumbara, ja, daai plekke is duur. Zimbali. Usumbara. Oh, Nee, Zimbali. Ons net hier is, ja, plaaslik. Oh my Ver van soul, julle af. man. Ja, van ze kan nie, ek bedoel, ze kan nie in de Roodepoort trou met 'n chopper nie. Ek is van de Roodepoort, maar there's no landing strip, you know what I mean? Ja. So Daar ze was Daar was enige daar was enige gecreate, my gecreate. bra. Jy moet weet, ek dink hierdie ou het gewerk vir die weermag. Ek dink so. Ja, so Oh, so hy connections. Hy het connections gehad. So. Maar nog one time. Dankie vir die Hy weermag. connections het die Look, Outcome hy het connections geguarantee. gehad, but there was no No connection. connection. Ah, I see what you did. Come on. Somebody saw what I did. Kan iemand net vir Solomon 'n sterretjie gee? There was no connection. Daai is brutal though. Brutal. So jy het al 'n paar, was daar al 'n oomblik wat jy die vertel ons van 'n emotional oomblikke wat jy die song gespeel het en die dame stap af en hy ou kon nie homself contain nie en die trane loop. Was mos seker Ah, al was sulke baie van hulle, ja, nee. As dit, ek voel altyd so, ek was sien I wasn't man enough because I didn't cry. Kyk hier, weet jy nou, as 'n girl nou hier staan, obviously vir ons is alles huge, né? Ja. Ja. Verduidelik aan nou vir iemand wat hier sit, like wat is hy moment wat manne dan so laat huil? Like wat is dit? Is dit die einde van my lewe? Daar kom die ball and chain of is dit, oh, sy lyk so beautiful, ek kan dit nie imagine. Wat happen in that Hoor, moment, ek het dink ook jy? gehuil. Het jy ook gehuil? Hy hoor. En my ring het geval. Ek was hier nie meer agter. Die ring het geval. Oh my In die kerk en ek dink seker ek het gehuil en gedink, "Yes, like I'm the my luckiest man in vroumens. the world. Myne. I'm the luckiest man in the world." Ja. En ek is nie perfek nie, so toe huil ek omdat ek weet ek gaan nou 'n bietjie foute maak. Nee, Sommer by voorbaat. voorbaat trane. Nee, ek weet net seker omdat dit alles was so mooi. Is 'n mooi dag. Sy is 'n mooi mens en as jy besef It's happening. as die dag om is, dan is die myne dan. Dan moet ek begin werk aan my huwelik, dan moet ek begin werk aan my That's where the familie. hard work starts. Oh, the hard work Kyk, starts. so nou as jy nou daar staan en die DJ nou net, kry jy ooit so 'n urge om 'n bietjie raad te deel? Like so, even was musically. Man kap mos so 'n link en dan sê jy 'n paar woorde. So gebruik jy daai soms hy platform om As jy, ja, dit hang af, ja, ek doen dit nou en dan. Nie baie nie, maar as die situasie toelaat. So wat 'n situasie? Ek gebruik musiek en kan ek nou en dan vanaand So gee vir ons 'n example, byvoorbeeld. Example. Like hier speel Okay. I don't know. Wat se liedjies 'n man by 'n troue speel hy? Tonight I celebrate my love for Peebo. Ons praat nou oor Peebo. Ja, capture jou Peebo number en dan sal jy dat Peebo minister of gaan jy ook 'n bietjie ekstra bysit? Of ja, iets 'n voorbeeld soos hy van, ken hy van "Missing You". "Missing You". Maar hy sal vir Bafana Bafana wees. En hy is die pale wat sing. As die pale wat sing, né? Missing You, oh my soul. Nee, maar daar's baie tye. Soos ek gebruik "Heal the World" baie. En Michael Jackson, vanaand as ek in plekke speel waar ek weet waar daar baie probleme is en waar mense moed nodig het. Dan sal ek 'n sessie vat en vier inspirational songs speel en dan miskien nader dan sal ek praat oor 'n paar dinge en mense moed gee. So dit gebeur nou. Oh, okay. Nie baie nie, maar ja. So jy sê soos die geleentheid om voordoen. Ja, soos Maar die nou, geleentheid kykie. om voordoen. Ook hou so van jou Afrikaans. Ah, ek. Daar op die RSG is die Brahmas by Hoe Skudde. doen jy dit? Ek, meneer, ek gaan Google. Ek kyk gaan episode en ek Google ek. Wat het sy eintlik Wat het sy nou gesê eintlik dan? nou? Kykie brasse. Like can I just Ek skud net my kop baie keer. I will translate myself to you, snap, because wat gebeur is as jy net mos werk die hele tyd in iets soos met musiek. Waar jy begin het en waar jy nou is, is soos in like wêrelde weg van mekaar af, né? Because hoe meer jy 'n ding doen, hopelik, dit gebeur nie met almal nie, hoe smoother raak jy. En hoe meer akkeltjies kom by en hoe meer weet jy, o, nou daar kan ek stil bly, laat die musiek praat. O nee, hier moet ek ietsie bysit. Like jy leer daai dansie. Selfs met Afrikaans, hoor, dis 'n dans. Maar sy is gereeld op ons Afrikaanse nasionale grootste nasionale Afrikaanse radiostasie. Geëerd. Kap jy daar vir ons Grootste skit dit Afrikaanse. numbers, né? Ja. So nou dis nie net inspirational numbers hier. Ja, Daar nee, is like nee, dansvloer numbers. Kyk, so nou wat is hy number one wat mense dansvloer toe bring? Wat jy Wat weet mense dansvloer as jy vir hom op jou playlist sit, dan kan jy garantie, selfs hy antie wie se heupe 'n bietjie stokstyf is. Weet, sy gaan 'n bietjie sy Sy's daar. Sy's daar. Nee, ek weet Billboard iets werk altyd. Michael Jackson. Come on now. Michael Jackson, as ek by 'n plek kom en ek weet nie wat om te speel nie, dan ek hoe lyk almal so styf hier, so wat. Ja. Seker Michael Jackson song. Wat 'n Rock ene. With You. Awe. Ek ken hy ook. En dan kap hulle op. Yes. Jy moet saam met die dance move. Natuurlik. En dit maak nie saak watter plek ek in staan, of dit nou in KZN is of dit in die Kaap is of so. Maar as ek daar Anna Ross se "Who Was the Boss" speel, jy kon maar hoe kwaad gewees het of maar hoe styf gewees het, jy gaan opspring. Dis een van hulle. The Boss. Yes. En ook "The Love I Lost". Ons vrou mense. En waarvan is dit, Robin is as hy begin? Ja, "Show Me Love" hulle. Ja nee, dis julle tipe liedjies. Dit bring vir hulle op die dansvloer. Dit hou vir hulle op die dansvloer. Guilty, guilty as charged. En dis altyd die wysvinger. "The Love I Lost." Ah, Reggie, moenie so uit die huis uit praat nie. Jou. So. Yes, of that. Hey, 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 hey. Het gaan nie oor my nie, hoor. Het gaan nie oor ons, het gaan oor jou. Maar ja, as 'n vrou dans, voel sy you've achieved something. Van my vrou Ja, nee, dans. erg, yes. Maar ook as 'n mens sien, because as die vroue wat die dansvloer wakker maak en begin. Die manne is te cool, man. Hulle wil nie laat gaan nie. Hulle wil nie hulle hare laat min sien nie. En Hulle wil en Kurt Darren? Ja nee, ek doen vir Kurt Darren by. O nee, hy is my Wat sê hy? favorite een. Wat sê Voor die die ligte, voor die kaptein? ligte aangaan. As dit Loslapie, as Loslapie speel, dan weet mense, dis die laaste Voorkaptein. song. Hey. En wat van 'n Mandoza number? Ek weet elke wedding het van Kalakata. Oh, As hy Kalagata. Ja, begin- nee, in Kalagata, you never go wrong with 'n Kalagata. Hy is man. een van hulle. No, there's quite a lot of Naam numbers. Desember, al die Kersfees einde partytjies. Kalagata. Sê my, was daar al een van die troues wat jy gesukkel het? Waar ek gesukkel het. Oh ja, nee, daar's 'n paar van hulle. Vanaand was Eloise nog nie regtig. Kom, Eloise, het ek jou nie 'n lys gegee nie? Ja. Ons word abuse, ja. Ja. Wat? Af en toe, nie altyd nie. O, dan sê hulle vir jou, maar ons het, jy hou nie by die lysie, jy's nou 'n bietjie Nee, nie net dinge. So, kom ek sien die lys. Okay, ons het nog nie die opgevoeg, nou sit hulle nou ander drie op. Nou as ek nou nie by die daai het nie, dan moet ek hom nou ek 'n plan kry hoe kry ek nou na my laptop toe gaan, met hobbies toe kry en dit daar speel. So jy kry baie difficult dinge. Ag nee, en mense wat op is die hele tyd. "Oh, please, yes. When you gonna play the other song?" Daai tipe van ding, ja. So nou en dan raak dit 'n bietjie, maar baie min. En dit kom van die couple af. Couple Nee, self. dit Die dat is altyd de organizer. Die spokesperson namens van die couple is mos en like jy weet mos 'n DJ te mic en 'n mic is 'n powerful instrument, nee. Nou. En vir al as mense 'n klein bietjie die elmboog te hoog gelig het, bietjie vlees gevat het, bietjie tande nat gemaak het. Daai is eufemisme vir Maar, ja. Ek moet nou nie mense in die gesig vat nie, man, Reggie, man. Okay, wag, as iemand 'n bietjie te lekker gedrink het, né? Die open bar was 'n bietjie te seductive. Sy praat vir die mense se tande, sy vat die mense klein in die gesig. Ah, Ek is nog dis 'n idiom hoor, dis 'n idiomatiese uitdrukking. Hou jou in. So is daar ooit 'n tyd waar jy moet hy mic wegsteek, want nou kom die Ag, uncle? nee, hoe altyd, daar's altyd hy uncle. Daar's altyd hy uncle en hy kom so aan, hy kom so aan. Jy sien hom. As hy nee. Hy is die mic. Ja. Wil jy sê. En gewoonlik as jy nou die mic gee, dan kom maar. Hey. Van die tyd niks uit nie. Niksie. Oh, no, dit. Almal, dankie. Om Jeff, om Jeff, om Jeff. Hy dink hy's diep, maar Sy wil net sit so as op. Ek was by 'n troue een keer waar ook het was ook die seremonie, die, ja, ek noem dit deception, die deception die aand, en ons DJ speel lekker musiek en toe kom ook die een oom en hy vat die mic. Ek het ge-MC, ja, en hy vat die mic, maar hy beledig toe die bruidegom. Oh, ja. You know what I mean? Nou weet ek nie wat om te doen nie. Oh, wow. Ek gaan gryp ek die mic. Van nou kan ek sien obviously die bruidegom se mense raak bietjie vat 'n bietjie offense. Ek kyk ook die DJ soos, buddy, kan sy my nie uithelp nie, net met 'n song te begin Ja, nie. doen soos daar by die Oscars. Begin net musiek Begin te net die speel. musiek te speel, you know what I Fade die mean? mic. Maar obviously die ou se tande was 'n bietjie nat, hy het bietjie te veel gehad om te drink. Jy het al sulke situasies teëgekom En waar dan jy hoe hanteer weet, ek dit? musiek is nou die enigste ding van almal kyk dan na die DJ toe, is like Help us here, buddy. Ja nee, jy kry dit, ek kry dit, ja, ek kry dit. En gewoonlik, o, oh, dis een van die moeilikste dinge om te doen is om net Veral by 'n wedding. Ja, 'n tydjie te kry om die mikrofoon by daai persoon te kry. Sonder om offensive te Ja, sonder om te offensive te is, maar daar is ek kan dit gelukkig net doen as ek in die situasie in is. Maar ja, daar is 'n manier. Om dit te kry. Ja. En het iemand al jou equipment seer gemaak? Want ek dink baie baie gaste is nie bewus van hoe duur is DJ equipment en dan kom hulle met hulle se glase en goed en like en it's electronics, man, as jy Ja, nee, dit het al gebeur. Een van 'n drankie het uit daai uitgeval, maar wat my hart die seerste gemaak het, ek het al 300 CD's by 'n bruilof verloor van my collection. So jy het 300 LP's verloor en 300 en 300 CD's. CD's. Ek weet Hoe? nie, dit kom in drie's, ek wag vir die next 300 miljoen. Wat het die CD's by die Mis miljoen. Wat het die CD's gemaak by die Nee, ek het mos op 'n Nee, kort jy ons kom Oh, mos as jy na die gespeel. Back in as the jy na die day. bruilof toe gaan, dan gaan jy met jou pouches met al jou pouches. Yes, ek het nog steeds sulke pouches. Yes. So nou ek het met Oh, man. ek dink ek het met vier met almal gegaan, want ek dink ek ken die mense nou. Ek dink ek het vier gevat. Nee, nie met almal, ek het vier gevat. En wat ons nou oppak, want ons was al tot die laaste ons nou oppak dinge, sê ek tel met, ek sê nee man, ouens, as Reggie, is twee pouches weg. toe iemand kom affirmative shopping doen in jou Ja. So Ek dink dis die bad, mense man. wat daar werk, hoor. That's I don't so know. bad, man. But I never saw those CDs again. Nou En Daddy is daar op. Daddy. Wie's Daddy? Ricardo. Ricardo. Daddy. You know how much I love every Father's Day. Every day like Every day. Kyk hier, en like okay, so as jy so baie keer maak couples ook 'n besluit hulle gaan 'n DJ het of 'n band. En is daar soms 'n combo en hoe werk dit dan? Like want ek probeer nou as iemand hier by die huis kyk en hulle like beide live music en die recorded vibes. Ja, dan is het Hoe beplan hulle, hoe werk hulle die dag en die aand uit? Wie doen wat waar? Ja. Nee, dis wat die beplanner doen. Soos nou en dan het hulle 'n band en 'n DJ. Soos jy sê, sommige mense hou van lewendige performances en anders hou van daai DJ effek, die rook wat bietjie blaas. Het jy daai alles? Ja, okay, daai ook. DJ Reggie is die one-stop shop vir jou hele move. Yes, ekskuus tog. Ja, en dan ja, dis So dat beplan hulle wanneer Hulle jy beplan, stil hulle en wanneer. beplan, hulle doen meeste van die beplanning. Soos hulle sal sê ja, as ons het 'n DJ en miskien nou en dan is ek net MC. Nou en dan speel ek, nou en dan word ek gehuur om te DJ en te MC, want 'n paar mense vir 'n paar van die musiek hoor. Ah. So as jy MC staan jy soms daar gaan, "Jo, die bra is mos swak. Ek kon 'n betere job gedoen het as 'n DJ, maar nou is ek maar net die MC." Of hou jy maar vir jou een kant? Ag nee, as ek net MC is, ek hou maar vir my een kant as ek nie speel nie. Dan dit is ja, ek werk minder ook. So wat prefer jy? Albei vir my is alright. Ja. Nee. Ja, albei is. So nou dan moet jy vir iemand hier by die huis tips gee. Like want dis nie net omdat jy op 'n mic kan praat beteken nie jy kan MC nie. Daai is Come 'n on now. baie specific skill. There is. DJing is 'n baie specific skill. Ja. Om die twee te kan combine is ook 'n ander Ja, is ook 'n specific ander skill, ding. En dit is altyd goed om albei te hê. né? Ja. So wat is die do's en die don'ts as iemand nou dink hy is Ek wil nou trou en ek wil wat die do's en die don'ts. Oh nee, iemand wat dink hulle wil doen wat jy doen. Oh, okay, DJing. Nee. Ja. Want dit kan sy mos Nee. boeke oorskryf. Okay, nommer 1, doen dit as 'n tweede werk. Okay? Not as a first. Not as a first choice. Come on, come Come on. on now. Yeah. Maar nie as 'n hobby nie. Tweede werk nie 'n hobby nie. Hobby, Nee, hobby. doen Ja, dit nee. as 'n Doen dit hobby, nie as 'n hobby. werkie. Doen dit as 'n hobby. Dis ja, dit kom beter uit. Doen dit as 'n hobby, nie as en 'n nie as 'n werk. main income En nie. hoe lekker is dit, ja. Ja. Ja, en ja, nie jou main income nie. 100%, Baie, baie belangrik. 100%. Nommer 2, is nie net van musiek speel en dan die ander so maak nie. Dis daar word jy kan geleer word om te DJ. Is baie maklik. Dit lyk net ingewikkeld. Al wat jy moet weet is om net 'n beat kan. Come on. Oh, so jy kan nie 'n Dis waar dit begin. Jy kan nie 'n blues number en 'n dance number sommer so mixie. Natuurlik. Ek kan nie nou Wise man. Daarna hy speel ek sommer van die Kumakur. You know what I mean? So So jy moet hulle ja, groepeer, die met hulle like numbers. groepeer. Dis sê, oh, laat my dink aan wiskunde, my kop raak. Hey. Okay, jy kan dit sê soos wat jy wil, man, Reggie man. Like, jy kan dit saam groep. Groepeer. Sit dit saam in 'n corner. Okay. Now call your phone. Dis fyn, as my phone is kwaad vir my wat nou sulke hoë Afrikaans praat met my mense. So okay, dan sit jy die like musiek saam, so die R&B saam, maar ook dieselfde rhythm saam by. Yes, dis wat DJ is. Om dieselfde ritmes bymekaar om dit te groepeer, né? En dan take it from there. Gaan 'n voorbeeld gee. Kom ons gee 'n voorbeeld. Gaan nou gou so. O, ek wil huis toe gaan na mamma toe. Die rivier is vol my trane. Hier is my koppie. Hier is, gaan aan. Hier is my vanaand by my wil lê, ek kan maar lê, ek is 'n loslappie. Doen het, sien jy? Dis 'n BPM, beat per minute. So jy kan die twee so oor mekaar mix en dan kan jy aangaan met die second one. Maar dit beteken jy moet die songs ken, jy moet hulle beats per minute ken en ook die vibe. So eintlik het jy wiskunde gehad op skool. Actually. Yes, ek het, I ja. mean, you exactly Actually. that's Actually. mathematics, man. That's hoër Nee, dis rhythm, my bra, as rhythm. As dis wat Max sê, wat Come on, Nancy rhythm. Nee. Wat is hy? Wat is hy nog? So voor die ritme. Nou hoor ek nog net. Ja, alles ja. Alles is so as jy in die studio kom terwyl ek werk, jy sal sien hoe jy sal. Ja, dit is ritme. Dis En ek dink nou kykie, as iemand gee net gou vir ons 'n like ek sit en dink nou aan die aand, né? Nou het hulle ingekom vir die reception, want ek dink jy speel ook sekere musiek vroeër in die aand as later. So like like hoe beplan jy daai? Ag, dis baie maklik. Hoe vroeër Kyk hoe mak. Kyk hoe sê jy dis maklik asof ons Nee, dit almal moet, kan. nee, dit moet maklik wees. Mense se emosies. Ek meen, as nog 5 uur is in die middag, ek check mense, okay, right, daar is maar net 'n glas champagne. Ja. Is Daar nog het nie net 'n hectic Coke nie. gehad. Ja. En dan weet ek wat tipe musiek om te speel. Kenny G hulle. Come on now. Yay! Terwyl die Daai soprano sex. Terwyl die Terwyl jy aan mense jou glasie hulle kos opskep, né? Dan speel hulle mos. Hulle nou die dag was hy mos hier so, Kenny G. En En toe sê die mense mos, toe hy begin speel, toe voel die mense hulle moet gaan kos opskep. Want hulle is gewoon, die DJ's doen dit. Hulle is gewoon, die DJ's doen Arme dit by weddings. Hulle gevoel hulle Shame. gaan op. Kenny die gebied hy is. Al die DJ's doen dit. Kenny G, Kenny G, hoor. Kenny Net so hulle sê, "Hey, ja, try by Kenny G." Dan sê check die mense. Mense gaan nou eet nou, hè. Wow. Voel hulle Dit is gaan eet. gevoel, Hy Ja, is, nee, maar dis hy is in 'n blik gedruk, in 'n kosblik. Ek wil gou vir jou vra, was jy al by 'n situasie waar, I don't know if this is, it's a religious couple en hulle wil net soort van Hoe baie. heilige Nee? type of Baie. music. Nou, hoe dan? En ons gewoonlik 'n familie. Come on now. Ja, baie van my familie is baie na aan God. Of, hoe sê ek dit? No. Nee, skie om daar Verkeer. Ja. Hulle is verkeer. Ja, so as ek part van hy weet en ek doen natuurlik meeste van die families. Van nie? Ja. Betaal Nee, hulle nee, dit hang af. family rates. Family rates en dit hang ook af wie jy is. As jy al vir my iets goed gedoen het en Ja, like by like, ja. You know what I'm saying? Ja, ons was mekaar Iets se vir hande. iets. Dankie. Exactly. So nou gewoonlik ja, dan kry mense hy geval. Dan speel jy maar soos Dus ja, nee. Nee, as die anties, die ouers gaan huis toe gaan, dan kap die kinders ander numbers. Nee, nou dan bly die ouers. Oh. Dan sit ek die musiek, ja, gelukkig. Ek speel sommer maar gasman en dan as maar gasman begin dan sien ek daar gaan die groot mense. Ah, Dis maar gasman. Wow. Maar gasman ja churro. Kwaito, my Kyk, yes, ek hoor julle is ready. Nee, daar. Nee, die groot mense hoor trompies is nou hier binne. Jy! Dis tyd om Arnold. Waar was jy? Dis tyd om. Kan ons loop asseblief? Ek kry jou by die kerk. Ek kry hom by die kerk. Maar het 'n paar groot mense jou al gesurprise wat jy gedink het hulle gaan vibe Baie. en dan is hulle op die dansvloer en Baie, maak hy baie. lyk. Dan doen hulle daai move wat hulle tot op die grond dans en dan dink jy, "Auntie, gaan nie Die kan opstaan nie." ouerige mense hou van op die nee, hulle grond moves. Vanaf as ek hierdie classics uithaal, so 1970 classic, maar hierdie lekker oudjies. You see my love. Hulle oom, die ken hy my love is vir julle. Sien ek hierdie oom, ek dink hy was so amper 70. Hy het die heel hand stil gesit. Weet net so lank die vrou daar so en die vrou gee vir my heeltyd. Maar jy kan sien dis 'n bejaarde. Hulle het al jare, hulle kom jare saam. Die heel hand stil gesit. Toe speel ek hy song. Die song se naam is My Love Is Free, Double Exposure. Tin, tin, tin. Yes, dit was hy oompie op, hoor. Hey, Yo, jy nou Maak net sy die check naam. bytjie los. As die baadjie los Toe al die gemaak. styles uit, jong. Hey. Maar ouma het lank laas gesien. Ek sien haar feelings het teruggekom hy aan. So ja, hy het die hele dag stil gesit, maar toe daardie ouetjie opkom. Ja. So hy was Amazing. seker een van sy ouetjies toe hy nog En jong hy is die was. power van musiek, Dis musiek, Regina. ja. Because ek dink like dis nie net dat dit manne laat dans nie, maar van naam by 'n wedding, daai hele atmosfeer wat hy skep, né, it like it takes people possibly back tot hulle Toe sinne. hulle getrou het, ja. 100%. Hulle slaan ook 100%. nou en dan vol trane. As ek so rond kyk, dan sien ek, oh, is ander mense wat ook huil. Yo, the power of music. The And the power. power of music. Yeah, man, it can take you right back to that. That jy kan amper ruik wat by dag gebeur het en wat musiek. Ek het ook al gesien dat by baie van die troues wat ek was en dan sien jy die geestelike figure wat ook dan dansvloer toe gaan. Want ek dink hulle het ook daai musiek geluister in hulle dae Natuurlik in hulle voordat dae. Ja, solank dit net skoon gekom genoeg het. is, ja. So it's also 'n ding waar die kinders hulle pa sien of hulle ouers in 'n ander lig, soos, "Hey, ek het Ek geweet sien my dit pa baie, kan." Ja, kan so lekker daar. You know what I mean? So van geestelik gepraat en hierdie storie is baie baie na aan my dat dit nou onlangs gebeur. Waar ek gespeel het by 'n plek, het was in Bloemfontein. En ek het opkoms en klaar gespeel en iets het net vir my gesê, "Man, speel daai." Jy weet wanneer iets net vir jou sê. Okay, dit was, oh ja, dit was die Paasnaweek, net so uit die Paasnaweek. Toe voel ek, nee, kom ek hou nog so 'n paar religious songs by. En ek speel onder andere The Goodness of God van CC Winans. Oh, dis 'n beautiful song. A lady right in front, she went into the spirit, which I had nothing to do with. Hulle moes haar die ambulance moet daar kom om seker te maak dat sy nog okay is. En nadat ek hoor ek net sy was okay, she just had a moment with God at that time. En ek dink, ek speel gewoonlik nie hierdie ouetjies nie. Vandag het iets vir my gesê, "Speel net." En hierdie vrou het toe in Onder die verhouding Gees met gekom. onder die Gees gekom. Dit was nou onlangs en dit sal ek nooit vergeet. Kyk, so nou daai is wat van die mense nie besef oor hoekom jy so spesifiek moet wees na wat jy luister nie. Because it has that power. Is daar musiek wat jy avoid? Wat jy absoluut nie Wat ek absoluut nie speel nie. Ja, daar's heel paar. Né? Ja, En wat is daar's heel die wat is paar. die grounds vir dismissal if you want? Van Brian of van Ja, musiek, hoekom, like onder watter omstandighede sal jy omstandighede? gaan, "Nee, dis nie vir my deel van my repertoire nie. Ja. Ek het genoeg andere wat hy feeling wat ek kan wat jy kan speel, gebruik wat ek in kan stede." gebruik. Want I mean, baie pop is die technically musiekie nie meer nie. Daar's ook 'n distinction, ek weet nie of jy daai distinction so direk voel tussen pop back in the day en pop, pop nou, vandag. Like the machine driven pop en nie net daai, I mean, daai en Ross goed hulle en daai vibes, like the purity en ook Solomon. Baie mense praat mos van skoon musiek, maar back in the day daai R&B numbers. As jy luister na daai lyrics. Break it down. I don't want nobody else to hear the sound. Daar's 'n voorbeeld van daai ouetjies. Do you know what I mean, right? Tevin Campbell, ja. Do you know what I mean? Reggie gaan straight daar is. Straight na daai. Ek nog dink hy is Ek is nog besig om te So maar is jy bereid om vir ons een of twee numbers te noem en te sê hoekom speel jy daai glad? Sal ek dit glad nie Wat is speel wat is die effek vir jou? Because it's obviously personal ook. Oeh, daar's so baie. Ek sal, oh, en ek het dit al gespeel, maar ek weet nie seker nog soos ek groter raak. Oh. Ja, dit is swaar, want ek ken die persoon ook wat agter die song is. Okay, dat is heel wat. Okay, kom ek gee jou 'n Gee 'n voorbeeld. Ander voor dat, ja, ek verstaan wat jy probeer stop. You know wat ek probeer stop, ja. Relationships are Relationships. Ja. In die industrie, ons ken almal mekaar. You know what I mean? Ongelukkig. Ongelukkig, ja. En gelukkig. En gelukkig En gelukkig. ook. Maar daar is definitief paar wat ek nie sal speel nie. Vernaam as ek familiefunksies doen. Dat ek weet die is liedjies, ek luister na die inhoud van die liedjie en jy weet, en dan is dit nou dan groot liedjies en die kindertjies dans, maar hulle weet nie waarvoor hulle dans. Kan Weet ek nie vir jou 'n wat voorbeeld sê die gee? persoon nie. Sit die ding in die lug. Ja, sit die ding I'm in die like, lug. Do you know? En is Do groot you op know? TikTok. Ja, is Dis baie groot groot. op Nee, TikTok. nou, dis net die ding in die lug is Maar die groot. lyrics. And I don't want a child under a certain age that doesn't understand what they saying. What they are saying. Wat jy sê hier en wat in die hart en wat speel in en die in die hart kop speel, speel. It's very important. So ek gaan hy voorbeeld gebruik namens jou, want dis nie 'n vriend van my nie, maar die beat is infectious. En ook dan is daar 'n element van, ah, maar almal like die song. Ek gee nie 'n hel om of almal die song like. Die moment wanneer ek aware raak. Initially is 'n man mos nie aware nie. I mean, daar is baie goed wat jy net luister. Dan skielik kom jy agter. Nee. I don't want to, because in a way is musiek praying. Nie noodwendig die popmusiekie, maar like van hy liedjies is like a deep, intense question. Ek sal ouers aanraai van wat kinders het. Ek het met 'n segment op my Saterdag show, Kids of 2000. So dit raak nou makliker en makliker vir my om te weet wat om nie te speel nie en wat kinders nie mag hoor nie. En dis nog net so ongelukkig dat, soos jy sê, is hier met die catchy beats en Because that's how they It's get designed. That's how they get That's you. how you get The beat It's gets you, designed. ja, the beat gets you first, maar wat daar gesê word, want meeste van die tyd is dit goede wat ons mee struikel op hierdie huidige oomblik. Child trafficking, al die dinge wat ons teen. So daar is sekere musiek wat ek nie sal speel omdat ek 'n pa is en vra ek myself, sal ek wil hê my kind moet hierdie boodskap huis toe neem, huis toe dra? So ja, daar is paar van. Zeg, obviously, ek sien ons kom na einde toe. Die groot vraag wat ek vir jou wil vra is, obviously musiek is in baie gevalle die hart van die celebration, you know what I mean? Ek was nog nooit by 'n wedding waar daar nie musiek gespeel het nie, because it brings us together. Ons hou miskien nie van ons mense met wie my mense getrou het nie, maar as hy musiek speel, then everybody It's a unifier. Unified. You know what I mean? Ja. It unites people, yeah. En jy sit met daai type of power, to bring almal by mekaar. Sal hy sê is 'n groot responsibility wat Nee, op dis jou 'n groot responsibility wat en op so jou is. gepraat. Theo Kgosinkwe van Mafikizolo was in die ateljee hierdie week. Ek dink ek het onderhoud met hom. Ja, dit was Woensdag, ek het iemand se show gedoen. En toe sal hy op die show, hy op die show. En een van die dinge wat hy vir my gesê het, "You know what? Every time I hear that Eric Benet song, if I could spend my life with you, I think about you." En raai hoe dit gebeur. Ek het by sy bruilof ge-DJ en dit was hulle song. En ek het dit twee keer gespeel vir hulle. En toe het ek iets ook gesê, genoem daarby van soos jou musiek koppel met ding. En dis wat hy vir my gesê het. Hy sê daardie lied, as hy dit nou hoor en dan dink hy aan hy dag, nommer 1, nommer 1 en nommer 2 dat ek deel van hy dag was. En ek dink dit is vir my amazing. Dit is 'n voorreg. Dit is 'n groot Sal voorreg. jy sê ten slotte, like, it's really important for a couple to be very discerning about who they get as a DJ, because that kind of memory gets created and can be good or bad? Ja. Soos hulle sê, goedkoop is duurkoop. Ek leer dit nog steeds en ek is al so groot. Nou dan sê ek, ja, my pa het my altyd gesê goedkoop is duurkoop. Nou moet ek alweer aan ene gaan. So, yeah, know what you want. Nommer 1. If in most of the cases as ek gehuur word, is mense wat my werk al gehoor het op die radio. So hulle weet wat hulle Kry, gaan kry. Know exactly what you want and what type of DJ that you're having out there. For example, let's say it's an adult wedding. You're not going to hire a DJ who only specializes in, for example, amapiano. It's just an EG. And you do get DJs who do not play out of their, it's like XPLD. Dis dit. Dis dit dat XPL. So weet vir wie hier jy. Moenie dat dogter kom, "Mama, mama, ek ken hierdie DJ in die straat," kan vir hom vra. So yeah, that also depends on the outcome of your wedding. It's important that you know which DJ you're going to have. Daarso. Nou kom het, wanneer het ek nou begin Engels praat? Nee, jy kan praat net wat jy wil. Reggie, wees jouself, my bra. Be free, be free. Moenie ko terughou nie. Moenie ko hooggraad wees terwyl jy actually wil lyn aan die onderkant. Dis my chommy sê, "Yo Reggie, like hy opperte Afrikaans." Opperte Afrikaans. Kos hou maar hier by die middel staan. Wow, Oh, wie jy, man. het was nou so lekker om jou te chat en wie jy om my perspective te kry en ook hy lekker memories. Van ek dink dis die ding wat vir my altyd so lekker is when we come together, want ons kry die kans om met verskillende groepe mense te kuier. Like en dan wanneer jy die musiek hoor en wat my ook altyd so fascinate is, oh, jy like ook hy song, cause skielik het is amper asof dit ook nie net unify nie, maar humanize. Humanize. Ja. Want baie keer wil 'n man sê, "O, jy is so," of "Julle is so," what. En as jy saam op die dansvloer, then you like, maar dis dan dis ekke. So daai sê, ag, dit was nou so lekker om jou. Dankie dat jy ingekom het. Dankie vir jou Ja, en dis tyd, die waarheid. Alle DJ's kan nie regtig dans nie. Ek is een van. Oh! So ek is eintlik 'n DJ. Ons maak net so. Maar daai is 'n dance move. Kyk, Reggie, Reggie, ek gaan vir jou 'n hall pass gee. Jy weet, soos like 'n get out of jail free card, né? Jy hou die beat. Baie mense wat kan dans of wat dink hulle kan, kyk jy, veral hier in die laat aan, as hulle so uit die ritme uit is. Dis sit in almal se broek om te DJ nie, because jy het die beat. Jy het nie ander dance moves nodig nie, jy het net nodig om die Ek het al musiek. dit opgelet terwyl ek net deur speel en kop. dan sien ek soos hy daai persoon wat hy so dans wat nou lyk dit nie goed. Toe het ek die mooi uitgewerk. Hulle dans vir die woorde van die musiek. Oh, Ja. Kom ek gee jou 'n voorbeeld. Asseblief. We booty, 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 hamba nawe. Lyk dit is so nie? Lyk Nou, dit wat is so hy nie? net sê. Ja. That makes Never sense. gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert makes you. En nie vir die man. actual music nie, want baie keer is die vir die music woorde. kant. Hulle dans vir die woorde, ek het dit gesien. Sien jy, vra DJ. Ons hou alles dop. Dans jy vir die woorde of vir die musiek? Laat weet vir ons hier onder, like en subscribe. Yeah, man. Laat ons kan terug is vir season 3, 4, 5 en 20. Yeah, man. As ons baie converse om te hê. Mr. DJ Reggie, het was fantasties. Dit was 'n voorreg om hier te Hey Mr. DJ. My eerste podcast vir die jaar. Oh. Hey. So speel sy ooit daai liedjie van Janay. Hey. Of course, hy is my liedjie. Dis aan sy signature number. Hey Mr. DJ, and you got to rock this body. Hoorie, ek gaan nou na almal kyk met daai move van dans hulle vir die musiek Of dans of vir hulle die woorde. Lekker julle. Sien julle by die volgende een. Dankie nou.